Goedemorgen, baie welkom bij vanochtendse boodskap. Mag jy tydens vanochtendse boodskap rede vind om God te loof en te prys, want hy is die een aan wie al die lof en die eer behoort. Ek wil jou graag groet met die woorde genade en vrede vir julle van God ons Vader en die liefde van die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kan jy dalk die kinderstorie Brok en Jan onthou? Die hond met die rooi neus, wat deur sy ouers Parys toe gestuur is om deel te word van koning Lodewyk die 13de se koninklike wag. Terwyl hy daar in diens was, het hy drie vriende ontmoet. Hy het vir Athos, Porthos en Aramis ontmoet. Athos was die extrovert in die groep. Aramis die ridderlike en elegante. Porthos was die sterk en geduldige een, en Brok en Jan was die hardkoppige, toch dapper een. Hulle vier vriende het so saamgewerk en besef dat het nodig is om 'n lese deel te maak van hoe hulle leef en optree en mekaar ondersteun en bystaan. Daardie bekende lese het soos 'n refrein deur al die Brok en Jan episodes gekom, wat sê een vir almal en almal vir een. En soos wat ons deur die storie kyk, dan kom ons agter hulle spreektemas aan oor regverdigheid, oor eerlikheid en vriendskap. Maar met dit in gedagte wil ek jou graag uitnooi om die audio of die video eers vir 'n oomblik te pause en dan vandag se skriflesing te lees wat Romeine 15 vers 1 tot 6 is. Hierdie gedeelte wat jy sopas gelees het, kom jy agter, daar staan nie spesifiek geskryf een vir almal en almal vir een nie. Maar Paulus gebruik die woord dat die Christene, die gelowiges in die kerk eensgesind moet wees. Paulus probeer hulle inlig dat daar verskille is wat onbelangrik is. Sien soos wat ons deur die brief Romeine lees. Kom ons agter, Paulus spreek hulle aan oor die verskille. Die Joodse Christene en die nie-Joodse Christene het oor 'n klomp goed verskil. En Paulus sê, maar daai verskille is nie belangrik nie. En dan skryf hy verder, maar julle wat sterk is in geloof, moet die bystaan en ondersteun wat swak is in geloof. Hulle wat maklik twyfel of vrees het, moet in tye bygestaan word. En hulle belange moet op die hart gedra word, sodat hulle geestelik kan groei. En Paulus sê vir hulle, maar wanneer jy in die kerk is, dan moet daar 'n eensgesindheid wees. En jy moet na mekaar omsien. Jy moet nie selfsugtig wees en jou eie belange voorop begin plaas nie. Maar jy moet dink, wat is die belange van die wat swak is in geloof? Wat gaan help sodat hulle geestelik kan groei? Paulus gebruik woorde wat die wat sterk is in geloof bietjie aanmoedig om die wat swak is in geloof by te staan. Hy gebruik die woord om mekaar te verdra. Dis moeilik om 'n ander persoon te verdra as ons heeltyd ons eie belange voordra. In hierdie opsig beteken om mekaar te verdra dat jy nie net op jou tande kners vasbyt en hoop hierdie situasie gaan verby nie. Maar dit beteken om jouself af te sê, om weg te kyk van jou eie voorkeur en eerder die saak vanuit jou medegelowiges se oor raak te sien. En dan gebruik Paulus vir Jesus Christus as 'n voorbeeld, want hy het nie aan homself gedink nie. Hy het ander mense se belange op die hart gedra. Hy het seker gemaak die mense met wie hy te doen kry kom eerste en hulle kan groei in hulle verhouding met God. Sien, Jesus se vyande het Jesus gekruisig, en is dit dan nie juist die ideaal dat 'n Christen vir sy medegeestelike familielid help om hulle laste te dra en bietjie swaar te kry nie? Hierdie gedeelte gaan dan verder, maar Paulus onderbreek sy gedagtegang. Hy moedig die lesers aan om die persoonlike boodskap raak te sien wat in die Ou Testament opgeteken is. Sien, die medegelowiges of gelowiges is nie uitgelewer aan mekaar se grille en nikke nie.
daar is een boodskap in die Oude Testament. Die Bijbel van daardie tyd het anders gelyk as die Bijbel wat ons vandag het. Maar Paulus sê, kyk na die boodskap wat in die Oude Testament opgeteken is. Sien raak dat dit die standvastigheid is wat in die kerk is. Ongeacht die verskille en die grinnike waar klomp mense met verskillende agtergronde saamkom, is daar een standvastigheid in die kerk. En dit is die skrif, die woord van God, omdat God self die bron van die skrif is. Ja, klomp mense het saamgewerk en het geskryf, maar achter dit is God. En dis die God wat ons aanbid. Sien, wat in die skrif staan, help gelowiges om hoop te kry in die lewe en gee een toekomsvisie, een toekomsverwagting. Dit sluit ook een woord van bemoediging in, want dis Godse wil wat in die Bybel opgeteken is. Nadat Paulus vir hierdie klomp gelowiges geskryf het, dat hulle moet kyk na die persoonlike boodskap van dit wat in die Bybel opgeteken is, want dis Godse wil. Kom hy in vers 5 en 6, en hy bid vir hierdie gelowiges, 'n seënbede toe, vir die moeilike taak wat hulle opgelees. En dit is om eensgesind en in harmonie met mekaar te leef. Paulus wil hê, hierdie gelowiges van die gemeente moet besef, dat wanneer hulle in Jesus se voetspore volg, hulle besig is om God se wil te na te kom, wat in die Bybel opgeteken is. Deur sensitief te wees vir jou medegelowiges, om hulle belange eerste te stel, sodat hulle geestelik kan groei en ook sterk kan word in die geloof. Want deur dit te doen, skuif daardie onderlangse verskille wat maklik skeuring in 'n gemeente veroorsaak, op die agtergrond en kom die belangrike doel na vore. Die groot doel wat die eensgesindheid en harmonie in die kerk bevorder, is om God te eer en te loof en te prys vir wie hy werklik is, om hom te verheerlik. Dis die doel wat die gemeente verooi. Sien, as jy 'n bietjie gaan Google wat die woord eensgesind beteken, dan beteken dit om met instemming of verenig te wees. Die Engelse woord is om one-minded te wees, om dieselfde te dink. En wanneer 'n gemeente saam begin dink, dan werk hulle om harmonie in die kerk te bewerk. Maar kom ons wees eerlik. Soos wat hierdie brief aan die gemeente van Romeine geskryf is, geld dit vir ons ook vandag. Sien, daar is baie kere waar gelowiges, mede mense wat in die kerk is, baie keer dink hulle is beter as ander mense. Hulle dink hulle is meer toegewyd, omdat hulle meer gereeld Bybel lees of kerk bywoon. Maar as ons mooi daaroor dink, het ons almal ons eie swakhede wat vir ander gelowiges dit moeilik maak om dit te verdra. Maar wanneer ons onsself tweede plaas en streef om eensgesind en in harmonie met mekaar te leef, dan kan ons groei en kan ons vordering maak in ons geloofsreis om nader en nader aan God te kom, om meer sy beeld uit te leef. As ons Jesus se voorbeeld volg en ons streef om in harmonie saam te leef in die kerk, dan het ons een doel voor oë en dis om God gesamentlik te aanbid. Kom ons kom vir 'n oomblik terug by Brak en Jan, Athos, Portos en Armis, wat het belangrik gevind het om mekaar by te staan, mekaar te ondersteun en mekaar se swakhede raak te sien en te weet waar dit juis nodig is om die ander een se belange eerste te stel, sodat hulle daardie lese kan uitleef van een vir almal en almal vir een. Mag ons in hierdie week wat voorlê geleenthede raak sien waar ons ons medegelowiges se belange eerste kan stel, om mekaar op te help sodat ons kan groei en werk vir eensgesindheid en harmonie binne die gemeentes.
Kom ons bid saam. Liewe Here, ons wil vir U dankie sê dat ons vanoggend in U woord kon lees en sien hoe belangrik dit is om U voorbeeld te volg. Maak ons bereid om onsself tweede te plaas en ons medegelowiges se belange eerste te plaas, sodat ons kan help om te groei en te werk vir harmonie en eenheid in die kerk. Ek bid dat U saam met ons deur die week sal wees, daar waar ons in goeie en in moeilike omstandighede is, want aan U kom al die lof en die eer toe, en U is 'n God wat teenwoordig is en wat ons oorvloedig met liefde en genade toevul. En daarvoor kan ons U loof en prys in Jesus naam alleen. Amen. Ek het net 'n paar afkondigings wat ek wil uitlig. Die eerste is asseblief onthou om julle sitplekke te bespreek indien jy volgende Sondag in kerk die erediens wil bywoon. Tweedens, baie dankie vir almal se voortgesette ondersteuning en bydraes. Ons waardeer dit opreg. Die kerk se bankbesonderhede volg aan die einde van hierdie video. En dan laaste, maar toch belangrik is, indien dit vandag of in die week jou verjaarsdag is, mag jy God se seën in oorvloed beleef in jou nuwe lewensjaar en mag jou geliefdes jou uit jou sokkies uit bederf. Ontvang nou die seën. Mag die Here jou seën met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat jy uit die diepte van jou hart uit kan leef. Mag die Here jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat jy kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. En mag die Here jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog beleef, sodat jy 'n hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan verander. En mag God jou seën met genoeg dwaasheid om te dink en te glo dat jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, sodat jy dinge kan doen wat ander mense gedink het nie gedoen kan word nie. Amen. Geseënde week verder.